Julie Lovitz, wat een voorreg om saam met julle te kuier vandag. En baie dankie dat jy kom luister. Kom ons bid saam. Jesus, baie dankie vir jy leven en jy woord en dat ons in een baie moeilike tyd in ons wereld nog steeds kan weet jy, Jesus Christus, is op die troon. Heilige Gees, raak die boodskap aan en raak elke luisteraar diep aan met u teenwoordigheid, asseblief o Heere, en mag ons as kinders van die levende God krachtig skyn in hierdie tyd, en mag ons gebede na u toe stuur om vir die wereld in te tree, in Jesus se naam, amen. Beloveds, ek lees uit Matteus 12, waar Jesus met die fariseers en die skrifgeleerdes gesels. Matteus, die eerste boek in die Nieuwe Testament, my Bybelblad sê 21, die teken van Jona. Partij van die skrifgeleerdes en die fariseers sê toe vir hom, meneer, ons wil een wonderteken van u sien. Maar hy antwoord hulle, een slechte en afvallige geslag vra een teken en geen teken sal aan hulle gegee word nie, behalwe die teken van die profeet Jona. Soos Jona 3 dae en 3 nagte in die maag van een groot vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte binnen in die aarde wees. Die mense van Ninive sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig. Hulle het immers op die prediking van Jona bekeer. En hier staan een, Jesus, wat groter is as Jona. Onthou hierdie woorde. Die koningin van die suide sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig. Sy het immers van die uithoeke van die aarde afgekom om na die wysheid van Salomo te luister. En hier staan een, Jesus, wat groter is as Salomo. Tot sover. Frederik, kom asseblief hier naartoe. Sit hier by jou pa. Wie is jy? Hallo, julle, ek is Frederik van Deventer. So Frederik en ek was, toe hy 2 jaar was, dis amper 7 jaar terug, en was ons in die wildtuin gewees by Pretoria se kop, en ek het net 'n vuurtjie aangesteek, hy is 2 jaar oud, en 'n vuurtjie aangesteek, en klaar vleis gebraai, en ons het in die rondavel vir ons gaan dek, want buiten die rondavel, was daar 'n klomp mense, wat saam rondavels gehuur het, en hulle maak toe vir hulle 'n massive vuur, en kry genoeg brandewijn, om die hele wildtuin te help, en hulle kuier buiten doch gekom, ons sit sommer lekker en eet binnen, en net toe ek klaar gebid het, toe sê vir julle, papa, kom ons gaan vertel daai mense van Jesus. En wat was dit wat jy gesê het van Jona en Ninive? Hulle moet Ninive toe gaan. Julle moet Ninive toe gaan en daar sal julle vir Jesus vind. So toe stap ek en hy na die vuur toe, ek is redelik nie dik van die lag nie, en ek mompel so af, ek sê, hallo, hallo, excuse me, and my son said, we have to come and tell you that you have to go to Nineveh and you'll find Jesus. En ek mompel so af Jesus, en hy as 2-jarige trek in my arm en sê, nee, nee, jy het nie hard genoeg en duidelik gepraat nie, sê vir hulle van Jesus. Ek sê, and you'll find Jesus. En hulle het ons vreemd aangekyk, en ons is daar weg. Baie dankie, Frederik, high five. En so, ek het nie rarig verstaan wat Frederik sê, go to Nineve and find Jesus then. Ek is die afgelopen tyd besig met 'n boek van Tim Keller, The Prodigal Prophet, Jonah and the Mystery of God's Mercies. In hierdie tekst, in hierdie gedeelte, sê vir ons Jonah was in die vis,
En Jona moes gaan naar Nineveh. Sien, Jona was een godsdienstige man. Hij het die wette van die Here geken. Hij het geweet hoe lyk dit. Hij het theologie geken. Hij het kennis gehad van God. En toe sê God vir hom, gaan naar Nineveh toe, die Assyriërs, gaan vertel vir hulle van mij dat hulle kan tot bekering kom. En Jona was nie lus nie, want die mensen in Nineveh was terrible slechte, die slechte van die slechtes. En hij was nie lus om vir hulle te gaan vertel van die Here nie. Dit het sy theologie gebreek. Hoe kan God lief wees vir mense in Nineveh? Die Assyriërs, hulle was terrible. Hulle het mense sy arms en bene afgesny. Hulle was terrible. En Jona het die God van die Bybel geken, die ware God, die enigste ware God, en nou moet hy Nineveh toe gaan. Hy besluit toe om sommer in 'n ander richting in te gaan, amper soos die verlore seun. En op die boot, op pad na ander richting, ongehoorsaam aan die hart van Jesus, om by die wereld uit te kom. Hoe kan die Here toch genade hê vir slegte mense? Op pad in 'n ander richting gebeur die volgende. Groot storm is op die boot en die matrose praat soos matrose en hulle ken ook nie die Here toe nie. En iewers besef hulle, maar dis Jona. En hulle gaan half vir Jona en sê, Jona, praat met jou God. Eventueel gooi hulle hom oor die water en dit lyk asof hulle toe tot bekering kom. So Jona in sy ongehoorsaamheid kom te doen met mense wat nie die Here ken nie. En die Here gebruik hom selfs daar om mense wat hom nie ken nie na hom toe te lei. In elk geval, Jona is in die vis en hy kom uit en hy gaan toe na Nineveh toe en hy vertel hulle en wragties die mense verander hulle hele pad. Hulle bekeer. En toe is Jona eers vies. Hoe op die aarde kan God hom ontferm oor sulke terrible mense? En hy sit onder 'n boom en hy sê, jy weet, onder 'n komkommerplant en hy sê vir die Here, ek het geweet, jy gaan hierdie mense vergewe. Ek het geweet, ek gaan vir hulle sê, as hulle nie nou bekeer nie, dan kom die Here en hy destrooi hulle. En ek het geweet, jy gaan hulle nie vernietig nie, want ek ken jy. Maar hy het nie daarvan gehou dat God so oorweldigend baie genade het nie. Sy theologie en wie God was, was op 'n manier onversoenbaar. En God breek kras Jona se theologie. So, wat gebeur? Jesus kom later en Joshua kom hier. Hier is 'n onderbreking. Ek kom nou terug. Okay, geef my een drukkie met my. Onthou die onderbreking. Hallo papa. Hierdie is met my en hierdie is Lukas. Hallo. En dit breek sy theologie. Want hoe kan Jesus vir sy disciples sê, moenie die kinders keer nie, laat hulle na my toe kom, dit breek die disciples se theologie. Jesus het 'n manier gehad om theologie te kom kras. So wat gebeur met Jesus? Jesus kom aan die kruis, die volmaakte paaslam, en hy sê, it is done. It is done. Ek kom, en die theologie van Jesus is Jesus, en Jesus self kom en sê, ek kom haal jou. Almal wat in my glo, en my naam bely. Ons is in die interessantste tyd in die wêreld.
As jy die Bybel terugvat 1500 jaar min of meer terug, sit die eerste Jode om by die Paasoewer, by die Pasga, met die bloed aan die kozijn. Hulle moes in lockdown gaan, terwyl buiten 'n klomp goeders woed, en die bloed van die lam maak dat they will be passed over, dat hulle oorgesien word, dat hulle lewe. En ons weet dat dit verwys na Jesus, wat opgestaan het, 3 dae in die graf, 3 nagte in die graf, opgestaan het, en die volmaakte paaslam, maak dat we all passed over, ons kan vir ewig lewe, as ons glo in die lam. Want die story van die teken van Jona, dit wat die fariseers en skrifgeleerdes nie verstaan het nie, is Jesus se geweldige hart en passie vir sy mense wat gevorm is na sy beeld. Wat 'n wonderlike story en wat 'n wonderlike tyd. So Jona, voor die 3 dae in die vis, moes hy gaan en hy het nie, maar hy het nog steeds mense bekeer. 3 dae in die vis, 3 dae na die vis, gaan hy en mense bekeer. Jesus voor die graf kom en sê, ek is die groter ene. Hier tussen julle staan een groter as almal. Jesus sterf 3 dae, 3 nagte. Jesus staan op en hy begin verskyn aan mense. Hy staan tussen hulle. Die een groter as die ander, die grootste van almal, verskyn aan sy disippels. En al die disippels wat vrae gehad het, wat toe ook in lockdown was na die graf, ook in lockdown, wag en die groter een kom verskyn tussen hulle. Hy verskyn sommer in hulle huise. Thomas sê, as ek hom nie sien nie en ek nie voel nie, sal ek nie glo nie. En Jesus verskyn en sê, Thomas, voel en kyk, want ek lewe en ek bestaan. En ek het 'n story, sê Jesus, 'n story waarvan jy deel is in hierdie tyd waar jy in lockdown in jou huis is. En hy kom en hy verskyn tussen ons in die story. Hoe wonderlik is dit dat jy vir Jesus kan sê, Jesus, kom verskyn nou. U is hier, ek kies u nou. Ek kies u in my huis, ek kies u in my omstandighede, ek kies u vir my skool, ek kies u vir my huiswerk. U is die groter een, ek kom staan tussen my. Wat beteken dit? Dis soos, imagine, jy's in graad 1 en jou rugby span moet die oggend gaan speel en Sia Kolisi het ook ingeskryf in jou skool in graad 1 en hy daag saam met julle op en hy is julle spankaptein. Jy moet nog steeds die game speel, maar daar's 'n groter een as al die ander tussen julle. Veronderstel jy gaan en jy maak 'n klein besigheid oop en Bill Gates kom en sê, ek gee al my geld vir jou om jou partner te wees. En julle daag op by een of ander expo. En jou partner Bill kom en sê wel, ek ondersteun hierdie een. Dan het een wat groter as jy is opgedaag saam met jou. En in hierdie crazy tyd, in hierdie moeilike tyd, in hierdie onsekerheid, is die grootste van die grootste, die grootste van die grootste, die Here van die Here en die koning van die konings, die koning oor al die konings van die aarde, sê vir jou, ek is by jou. En as jy wil en jou lewe vir my gee, jou omstandighede vir my gee, dan surrender jy alles wat jy het aan 'n groter koninkryk. Hoe wonderlik is dit? En aan die einde van vandag sal ons saam bid spesifiek vir dit. En 'n tweede ding, wat moet ek doen as ek Jesus reeds het? Beloveds, soos nog nooit tevore, vir jou vriende by die skool, vir jou vriende by 'n oord waar jy sou bly, vir jou vriende by die werk, vir kennisse en mense om in te tree vir hulle.
Toe Jona in die storm was op die skip, toe vra die matroose, praat met jou God, praat met jou God, en soos nog nooit tevore nie het ons tyd om te praat met ons God. In die boek van Tim Keller skryf hy van iemand anders wat die boek geskryf het, wat sê iets soos the world accusing the church of not interceding. En ons kan nie die kerk accuse nie, maar die tyd wat ons nou het, is die tyd waar ons kan intree vir die wêreld. So, om saam te vat, ons lewe in een van die onsekerste en sekerste tye ooit, seker dat die koning Jesus Christus, ons koning, regeer. Seker dat as jy sê, hier is ek, hier is my omstandighede, alles het gerestart en alles is gerestart en alles na hierdie tyd gaan anders wees. Maar u is nog steeds vandag, gister en eergister en môre dieselfde. En u sê, as ek aan u oorgee my omstandighede en my twyfel, is u so lief en regverdig, u kom en u kom haal my in my plek, in my huis, in my lockdown. En vir ons wat al vir Jesus ken, vir ons is daar 'n wonderlike geleentheid om vir 'n wêreld wat reg is, die oes is groot en die arbeiders min, in te tree en vir Heilige Gees te vra, gee ons kreatiewe mind-blowing gedagtes hoe om via elke moontlike Facebook, Instagram, geld, wat die tool ook al daar is, 'n wêreld te vertel van die lewende Jesus Christus. Amen. Marga, kom bid saam met my asseblief. So, hier gaan ons. Abba Vader, Jesus Christus, Heilige Gees, alle eer kom u toe, want u is goed. Aan u liefde is daar geen einde nie. Baie dankie, Jesus, ons Here, dat u by ons is, dat u elke oomblik saam met ons stap. Maak ons meer sensitief vir u teenwoordigheid, mag ons meer bewus wees dat u in elke oomblik by ons is. Wanneer ons ons skoolwerk doen, wanneer ons kos maak, wanneer ons kamers opruim, en selfs wanneer ons buite speel, dat ons so bewus sal wees van u in ons lewens. Maak ons meer kreatief, geef ons soveel kreatiewe idees vir wanneer hierdie lockdown tyd verby is, sodat ons op 'n wonderlike journey saam met u sal stap in 'n nuwe fase van ons lewens, in 'n nuwe wêreld wat anders lyk. Ja, ons wil u net loof vir wie u is en dat ons weet u is in beheer. En dit, Jesus, maak ons rustig. En dit gee vir ons kalmte. Dat ons weet ons sit veilig teen u bors. Dag in en dag uit, soos u dieselfde bly. Dankie daarvoor. Ons is so lief vir u. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons koning. Amen. Amen. So elke een van julle wat saam met my vir Jesus wil sê, hier is ek in my lewe, bid saam met my. Vir elke een wat genuine vir Jesus wil sê, ek het nog nooit nie, maar hier is my lewe, bid saam met my. Jesus Christus, u liefde vir my en ons, wat op 'n manier allemaal Ninevite is, met die waarheid van u koor vers wat sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy Jesus vir my en jou gegee het, sodat elke een wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Bid saam met my, Jesus, hier is my lewe. Ek gee my lewe vir u.
en ek gee my omstandighede vir u. Ten volle kom maak en leef my lewe net soos u wil. My lewe is nou 'n kingdom lewe. Ek en my huis, ons sal die Here dien. En Jesus, vir elkeen van ons wat nie noodwendig lus het om vir mense te gaan vertel to go to Nineveh and find Jesus there nie. May we all go to Nineveh and say that U is besig. Sien, U is besig in die wêreld om te werk. And we will find Jesus there. Want ons in die wêreld gaan en sien U is aan die werk. Maak ons opgewonde om kerk te wees. Na en tydens lockdown. En vir elkeen van julle mag die genade van Jesus Christus, die liefde van God jou Vader en die kragtige gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees vir altyd en altyd en altyd en ons almal sê Amen. Amen.